Langs die grasgroen hangen van die kronkelende wonderskone Gobbelaarsrivier is fraai met volstruisstalletjies versier. Talle feestgangers is vrolijk in unieke kleervolle feestdrag getooi vir die mooi. Die groot grasgroen peperboom met sy hangende takke wat soos volstruisvere prijk verleen een vrolijke feestatmosfeer met sweer. Sy eeuwe ouwe wortels is gegiet in mozaïek, waar kunstenaars feestgangers vermaak met mimiek. Dit is vir duisende feestgangers uniek. Met vere stofstalletjies wat wapper in elke kleur, van grasgroen, skelpink, gietzwart tot skitterwit, blink die geur van die plaaslike wijnkelder sy likeur. Op vrolijke feestgangers sy mooi vol lachende lippe keer, dalk struikel hy op die gladde rivierklippe. Die feestgangers word gegroet met 'n penveer tot 'n volgende keer.